Welkom by Afrikaans, Els en Al. Gedigies lees deel 3. Oom Olifant. Oom Olifant, jou reuse dier. Die mense lag vir hul plesier. Want waar het jy al ooit gehoor van 'n sterkie van agter en 'n sterkie van voor? Kom ons lees dit weer. Oom Olifant. Oom Olifant, jou reuse dier. Die mense lag vir hul plesier. Want waar het jy al ooit gehoor van 'n sterkie van agter en 'n sterkie van voor? Kalfvoetjies. Ek loop so graag met voetjies kaal, kalfvoetjies in die sand. Ek speel so graag met water buitekant. Maar moeder roep my binne, sy sê ek mors te veel. Ek wonder tog of iemand ooit sonder mors kan speel. Kom ons lees dit saam. Ek loop so graag met voetjies kaal, kalfvoetjies in die sand. Ek speel so graag met water buitekant. Maar moeder roep my binne, sy sê ek mors te veel. Ek wonder tog of iemand ooit sonder mors kan speel. Ou vrou in 'n skoen. Daar is 'n ou vrou. Sy woon in 'n skoen. Sy het so baie kinders, sy weet nie wat om te doen. Sy gee hulle sop sonder botter of brood. Dan kry elkeen 'n pak van klein na groot. Kom ons lees dit saam. Ou vrou in 'n skoen. Daar is 'n ou vrou. Sy woon in 'n skoen. Sy het so baie kinders, sy weet nie wat om te doen. Sy gee hulle sop sonder botter of brood, dan kry elkeen 'n pak van klein na groot.